Baie welkom by Samatskool les. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na hoe om die skrif te interpreteer. Ons is by week 2, die oorsprong en die aard van die skrif. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Ons skriftuurlesing is in 1 Tessalonisense 2 vers 13 en het lees soos volg. Daarom dank ons God ook sonder ophou dat, toe jylle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, jylle dit aangeneem het, nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God, wat ook werk in jylle wat glo. Weer eens 1 Tessalonisense 2 vers 13. Nou, om die Bybel te interpreteer, het baie te doen oor hoe ons verstaan waar die Bybel vandaan kom en wat die aard van die Bybel is. Wanneer ons dan na die Bybel gaan kyk, gaan het ons nie help om die Bybel te probeer interpreteer van die oogpunt van 'n ateïs af nie. Soos byvoorbeeld, wanneer ons na wiskunde wil kyk en wiskunde wil studeer, gaan taalkunde ons nie daaraan help nie. Biologie gaan ons nie daaraan help nie. Net so met die Bybel. As ons die Bybel gaan benader met die siening dat God nie bestaan nie, dat die Bybel nie die woord van God is nie, dan gaan ons interpretasie oor die Bybel baie verkeerd wees. Ek lees hierdie gedeelte hieronder in ons lesboekie op sabbatmiddagse gedeelte, net so sal die geestelike waarhede van die Bybel nie korrek verstaan word deur middel van ateïstiese metodes, wat die Bybel benader asof God nie bestaan nie. In plaas daarvan moet ons interpretasie van die skrif, die God-mens dimensie van Godse woord ernstig opneem. Daarom, wat ons nodig het vir 'n behoorlike interpretasie van die skrif, is dat ons die Bybel liewer gelowig moet benader as om die metodiek van skeptisme of twyfel toe te pas. So, die Bybel gaan ons help om die Bybel te verstaan. Die Bybel gee vir ons die metodes en die formules hoe om die Bybel te verstaan, hoe om die Bybel te benader, hoe om die Bybel te interpreteer. En dit is waarna ons hierdie week gaan kyk. Ons het weer eens saam met ons vir Mariekie Keen, vir Rian de Lange en leraar Kruik Baxter. En ons sê vir julle ouens baie baie dankie dat julle in hierdie tyd wat ons ingehok is nog steeds bereid is om hierdie opnames te maak. Baie dankie ook aan elkeen wat saam met ons inloer. Los asseblief kommentaar daaronder op Facebook. Ons gaan hierdie ook plaas op die YouTube kanaal. Skryf by ons aan, gee vir ons 'n duimps op knoppie. En kom kyk saam met ons elke week na hierdie bespreking van die les saam met SSL. So, as ons nou na Sondag se gedeelte gaan kyk, Marietjie, sê dit vir ons die goddelike openbaring van die Bybel. Help ons bietjie daar, Marietjie. Reg, Sondag 5 April. Die goddelike openbaring van die Bybel. Die gedeelte wat hulle wil hê ons moet hierso lees is 2 Petrus 1 vers 19 tot 21 en ek gaan dit gaga vir ons lees. Ek sê weer 2 Petrus 1 vers 19 tot 21. En ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môre ster opgaan in julle harte. Terwyl jylle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige mense van God gespreek. Nou, soos ons weet, die Bybel is nie soos enige ander boek nie. En volgens die apostel Petrus, soos wat ons nou hierso gelees het in hierdie gedeelte, het die Heilige Gees die profete so geïnspireer en so gedrywe, dat dit wat hulle geskryf het in hulle boodskap, die inhoud van hulle boodskap, het direk van God afgekom. En dit was geen saak van
dinge wat hulle self uitgedink het, of dinge wat hulle uit hulle tuin uitgesuig het, of kunstige verdigtige fabels wat hulle hier geskryf het nie. Maar die profetiese boodskap van die Bybel was van goddelike oorsprong. En daarom kan ons weet dat dit wat daar in die, dit wat in die Bybel staan, is die waarheid. En ook dat dit geloofwaardig is, want dit het 'n goddelike oorsprong. En daarom weet ons dat dit geloofwaardig is. Nou, direkte verbale communicatie tussen God en bepaalde mense in die Bybel is 'n onontkombare feit van die skrif. En ons kan dit reg deur die Bybel sien, wanneer Jesus se profete vir ons, wanneer God se profete dit wat hy aan hulle openbaar neerskryf en met ander mense deel. En dit is waarom die Bybel spesiaal is en goddelike gesag besit. En ons moet, wanneer mens die Bybel lees, moet mens hierdie goddelike elemente in ag neem, vooral wanneer mens die skrif probeer interpreteer. Nou, die skrif is ook vir praktiese doeleindes gegee. Nou, die praktiese doeleindes, die Bybel sê dit so mooi in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17, en ek lees vir ons. Dit is nuttig vir lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Nou, ons het die Heilige Gees nodig om ons te help om die woord van God in ons lewe te kan toepas. En dan ook sê die apostel, volgens die apostel Petrus, is geen openbaring van die woord van God kan uit eie uitlegging gedoen word nie, waarmee ek 100% saamstem, want ons het God se woord en die Heilige Gees nodig om die woord van God, sy skrif, aan ons te openbaar en die uitlegging daarvan aan ons te openbaar. Dis nie iets wat enig iemand kan besluit, dit is wat ek wil hê hierdie versie moet beteken nie. En die Bybelse woord vir openbaring, wanneer dit praat van openbaring, hierso betuig dit die gedagte dat iets voorheen verborgen was en nou bekend gemaak is. Dit wat voorheen nie bekend was nie, is nou bekend gemaak. En dit is wanneer die woord verwys na, wanneer die Bybel verwys na die woord. En ons as menslike wesens het so openbaring in ons lewens nodig. Want ons is sondige wesens, almal van ons is sondige wesens, niemand van ons is perfek nie. En daarom het ons God nodig. En ons is afhanklik van hom en om sy wil te leer ken. Dit bring ons by die vraag hieronder by Sondagse gedeelte, wat hulle sê, dit is moeilik genoeg om die Bybel te gehoorsaam, selfs al glo ons dit is van goddelike oorsprong. Wat sal gebeur indien ons met wantroue die goddelike oorsprong daarvan bevraagteken het? My antwoord op hierdie sal wees is dat, wanneer ek al in my lewe wat ek ondervind het, is dat as ek met mense praat en hulle sê dinge, en dan vraag vir elke, maar wat jy dit gehoor? Vooral nou met die COVID-19, waar daar soveel fake news, soos mense het noem, wat rondgaan. En dan sal hulle sê, nee, ek het dit hier of hier gehoor. En dan, of nee, wacht, nee, ek het dit hier gehoor. Dan is dit, jy glo nie regtig waarvan dit vandaan kom nie. En wanneer daar nie daai vaste vertroue is van die oorsprong nie, dan is mens baie geneig, dan is ek geneig, om te twyfel in dit wat die mense sê. En ek meen, in die Bybel, dit is net vir dit wat nou in ons wêreld aangaan, maar wanneer dit kom by geloof, is dit 'n baie ernstige saak. En as ek nie gaan glo in die Bybel, en ek gaan nie glo in die goddelike oorsprong van die Bybel nie, gaan ek ook nie kan glo dit wat die Bybel sê nie. En ek gaan, alles wat die Bybel sê, gaan ek dan bevraagteken en denk, oké, maar is dit nou rarig so waar, en kan dit rarig so wees? So, dis wat ek dink sou gebeur, as wanneer mens die goddelike oorsprong van die Bybel betwyfel, gaan jy alles wat die Bybel sê, gaan jy ook dan betwyfel. Ja, dankie Marietjie, die vraag hieronder is 'n baie belangrike vraag, en die antwoord is totale ongehoorsaamheid. Waar daar nie reëls, regulasies en wet is nie, is daar anargie. En die Bybel is basis vir ons reëls en riglyne wat ons kan volg vir 'n gelukkige lewe.
Dankie Marietje. Ons gaan nou vir Rian vra om vir ons asseblief maandagse gedeelte te doen. Die inspirasieproses. Dankie Rian. Maandag, die inspirasieproses. Ja, soos ons reeds gesien het, kyk ons nou in hierdie les oor hoe die woord, hoe dit ingegee is. En ons sien dat God die taalmedium gebruik om sy wil aan die mense te openbaar en daardeur het dit dan ook moontlik geword, laat dit neergeskryf kan word, en in verskillende tale ook, reg oor die wêreld versprei kan word, soos wat elkeen dit in sy eie taal kan lees en kan ontvang. Ons sien dat die woord is deur God geïnspireer, en soos wat ons ook in die vorige les gesien het, en dit is die rede, hoekom die grondliggende eenheid reg deur die skrif van Genesis tot Openbaring, gesien kan wees, en dan verwys ons na Genesis 3 vers 14 en 15 en Openbaring 12 vers 7. En dan kan 'n mens duidelik daarso sien dat van die begin van die Bybel tot op die einde van die Bybel is die boodskap dieselfde, is die grondliggende gedeeltes dieselfde. En dan vra hulle ons vir hierdie les ons met die volgende teksverse gaan lees en die meeste mense sal hierdie teksverse seker uit hulle koppe uitken, namelijk 2 Petrus 1 vers 21, 2 Timoteus 3 vers 16 en Deuteronomium 18 vers 18. Nou ja, 2 Petrus 1 vers 21 sê net eenvoudig, geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. 2 Timoteus 3 vers 16 is daai een wat net sê, alle skriftuur is ingegee deur die inspirasie van God, en dit is tot voordeel van die mens vir regwysing, vir lering, om ook in daai stukkie. En dan vir my baie mooi een is Deuteronomium 18 vers 18, wat sê, 'n profeet sal ek vir hulle verwerk uit die midde van hulle broers, soos jy is, en ek sal my woorde in sy mond lê, en hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel. En dis my so hartseer as 'n mens kyk, soos julle allemaal reeds ook al weet, wat van tevore na ons lesse gekyk het, is ek 'n ou NG lidmaat gewees, wat dan die waarheid ontvang het, en die NG Kerk het hulle ook destyds daarop geroem, dat ons mense van die woord is, en dat ons die Bybel ken, dat ons wandel volgens die woord, en dan kom mense in hierdie moderne tye, wat ons in leef, groot teoloog, en wat by die kweekskole werk, wat verwys, en of wat sê, dat ons nie meer na die Bybel kan wys as die woord van God nie, maar dit is woorde oor God, en elkeen kan maar sy ding skryf oor hoe hy God sien, en dan dink ek mense, waar daai kerk waarvoor ek lief was, waarin ek groot geword het, waar gaan dit heen, en as 'n mens jou rug op die woord van God draai, dan draai jy eintlik maar jou rug op God, en dan wil ek ook vir die mense sê, ek glo daar's baie opregte Christene in die NG Kerk, maar as jou kerk so begin tuimel en val, en dinge toelaat, dan is dit waar die woord vir ons sê, kom uit daar uit my volk, gaan soek vir jou 'n kerk, waar die Bybel nog die Bybel is, waar dit nog gesien word, is die woord van God, en kom uit daar uit, want ons weet dat die hele skrif is deur God geïnspireer. Al is daar gedeeltes in die woord wat ons nie verstaan nie, al is daar gedeeltes wat ons nie kan verstaan, hoekom is dit daar nie? Ek meen, as jy deur die Bybel lees en jy kom by plekke waar hulle daai klomp stambome opnoem, een na die ander, die is die en se kind en is die en se kind, en 'n mens dink, wat het dit vir my? Wat leer dit my? Verstaan? Wat het dit nou eintlik met my te doen, wie se kind is? Maar as jy mooi gaan kyk, die Here het te doen met alles, die egtheid van die Bybel kan nagevors word, dit kan gepeil word, en het wys ons dat ook God stel in die kleinste detail belang, maak nie saak of dit vir jou belangrik is nie, dit is vir iemand anders te belangrik, en dit is vir God belangrik, stuk om hy dit vir ons gee. Verder, alles in die Bybel was ook nie direk of op 'n bonatuurlike manier geopenbaar nie, sê, en soms het God Bybelse skrywers gebruik wat noukeurige dinge ondersoek het of ander bestaande dokumente gebruik het, as ons nou sien, sê hulle verwys na Joshua 10 vers 31 en Lukas 1 vers 3
om sy boodskap te communikeer. Selfs in sulke gevalle is die hele skrif geïnspireerd. En dit is die rede hoekom Paulus verklaar dat alles wat tevore geskrywe is, tot ons leringe tevore geskrywe is, sodat ons deur die bemoediging van die skrif hoop kan hê. Die Bybel wys daarop dat dit deur God ingegeer is, maar nogtans is dit deur mense geskryf. En in die afwisselende styl van die verskillende boeke word die karaktereienskappe van die verskillende skrywers openbaar. Hierdie waarhede is allemaal deur God ingegee, en maar nogtans is hulle in die woorde van mense uitgedruk. Die vraag wat hulle daaronder vra is, is vandag is daar skrifgedeeltes wat die goddelike ingewing van baie gedeeltes van die Bybel ontken, selfs tot op die punt waar uiters belangrike leerlinge soos die skepping, die uittog en die opstanding nie aanvaard word nie. Waarom is dit so noodsaaklik dat ons nie daardie deur oopmaak nie, selfs nie as 'n klein bietjie nie? Het ons immers die reg om God se woord te beoordeel? En ek dink die antwoord is daar nee, nogmaals nee. As jy watter gedeelte van die Bybel gaan jy weggooi? Want as jy dit weggooi en die volgende ou gooi dit weg, wat bly van die skrif oor? Ek weet, een van die mees onlangse incidente wat ek van geweet het, is aartsbiskop Tutu, wat gesê het, die mense moet nie glo in 'n fisiese werklike opstanding van Jesus Christus nie, dit is meer 'n spirituele ding. Ja, ek weet nie, my Bybel leer my, hy het fisies en hy het regtig opgestaan, en as ek dit nie kan glo nie, ach, en as dit nie so is nie, dan is my geloof in elk geval tot niet. Dankie, dear David. Ja, Rian, jou vraag hieronder by maandag, laat my dink aan, ek het 'n program gesien waar daar een vrou is, wat sy is een theoloog, sy theologie gestudeer, maar sy is een atheïs, sy glo nie in God nie, nie voor die tyd of na die tyd, en dit is van so absurd, dat een atheïs theologie gaan studeer om een theoloog te word, en natuurlijk het sy program op die TV wat sy die Bybel heeltemal as onsin, as net sprookies uitmaak, so ja, dit maak nie vir my sin nie. Kom ons gaan na Dinsdagse gedeelte toe, leraar het Dinsdag en Woensdag. Baie dankie leraar Kryk, het leraar wees saam met ons is. Baie dankie David, geseende Sabbat aan allemaal, en geseende Paasnaweek aan allemaal. Ek wil net my screen share hier so aansit. Daar sy. Nou, ek begin by Dinsdag, die geskrewe woord van God, en vir my die geskrewe woord van God is so diep, dat niemand die bodem kan haal nie, jy sal nooit alles weet, jy sal altyd ons gaan die Bybel in die hemel bestudeer, en die Bybel is ook so vlak, dat allemaal dit kan verstaan, en vir my is dit 'n lieflike boek. Nou, soos dit hierbo sê dit, verder het die Here van Moses gesê, skrywe vir jou hierdie woorde op, want volgens hierdie woorde het ek 'n verbond gesluit met jou en met Israel. Waarom wou die Here gehad het dat Moses hierdie woorde moes neerskryf, in plaas van om net mondelings aan die volk oor te dra? Wat is die voor die hand liggende voordeel van die geskrewe woord? En ek dink vir my daar, dit kan herhaaldelik gelees word en bestudeer word, en ons kan altyd nuggets, soos ons in Engels sê, diamantjies, daaruit kry. Dit sê net onderkant het, sê dit, die God wat spreek en wat die mens se taal geskep het, het verkose mense in staat gestel om goddelike geopenbare waarhede en goddelike geïnspireerde gedagtes op geloofwaardige en betroubare maniere te kommunikeer. En vir my, hierdie is verskriklik belangrik. Jy weet, God kommunikeer met ons met woorde, en ons het nodig om tussen woorde te onderskei. Wat ek hier so probeer sê is, woorde gee vir ons logika, en ons het 'n logika, ons is mense wat kan redeneer, en logika is belangrik, en logika help my om te verstaan, dat ek kan die Bybel verstaan,
baie mense verwacht dat iemand die Bijbel vir hulle moet vertaal, maar die Bijbel is daar, laat ons het kan verstaan. Dan is daar so paar versies, hier onderkant dit, en het sê, wat leer die volgende verse ons oor die geskrewe openbaring, en dan gaan ons na Exodus 17:14 toe. Ek gaan nie allemaal lees nie, ek gaan net effens kommentaar daar oor gee, en het sê, skryf as aangedring in die boek, Amalek sal uitgedelg word, en die is eindelijk een profesie, wat God sê, so God gee in opdrag, as het wil, aan die mense, en dit is profesie. Dan in Exodus 24:4, sê dit Moses, skryf al die woorde aan die Here. Het sê ook, dat Moses een altaar gebouw het, en sonder een offergawe sou geen verbond bindend gewees het. So hierdie was nodig, en dan sê dit die stamme van Israel was veronderstel om pilare te wees, wil ek amper vol. Pilare wat die woord van God vir die mensdom sou gegee het. En moet laat ons nie soos Israel wees, wat nie die woord vir ons mensdom om ons gegee het. Mense, ek dink ons is nabij die eindtye, en laat ons onsself recht kry, en laat ons dinge nie so recht kry. Dan Joshua 24 vers 26 sê, Joshua skryf woorde in die wetboek, en een klip is opgerig, dit is as herinnering en as getuie aan die mense van wat daar gebeur het. In Jeremia 30 vers 2 sê dit, skryf al die woorde wat ek vir jou gesê het, so elke keer is dit skryf wat die Here sê. In Openbaring 11, 1 vers 11 sê dit, skryf wat jy gesien het, so hy het een visioen gehad, het Johannes gehad, skryf en stuur aan die 7 kerke. In Openbaring 21 vers 5 sê dit, die woorde is betrouwbaar en waarachtig. En in 22 vers 18 en 19 sê dit, wie voeg by hierdie woorde of wie wegneem, sal basis nie die hemel sien nie. So, wat vir my interessant hier is uit al hierdie verse, die Bijbel is deur goddelike inspirasie geskryf, okay? Die Heilige Gees werk met mense om hulle gedagtes neer te skryf, maar dit wil voorkom met die verse wat hierso gegee is, dat het eintlik dictasie is, ons sê in English a dictation, dat het dictasie is, amper asof het woord vir woord, of soos wat die prentjie wat Johannes gehad het, is dit gegee. En nou gaan ons na dinsdag, na woensdag toe, en woensdag sê vir ons, woensdag, die oorkomste tussen Christus en die skrif, en dan sê dit, lees al die verse, wat ooreenkomste sien jy tussen Jesus, die woord van God, wat vlees geword het, en die skrif, die geskrewe woord van God. Jesus is met die mense gekonnekteer op verskillende maniere, en dit sê net hierso, net soos Jesus bo natuurlijk deur die Heilige Gees verwerk was, maar uit die vrou gebore was, is die Heilige Skrif ook van bo natuurlijke oorsprong, maar deur die mens geproduceer. So Jesus is geïntegreer met die mensdom, en is dit nie lieflik dat ons een mens God het, nie een God wat daar ver uit is, wat ons nie aan kan raak, en wat ons kan verstaan. God het op die mense vlak neergedaal, toe hy gebore is, en toch het hy glad nie gesondig nie.
hy skryf in 'n menslike taal, maar dit is nie in 'n super menslike taal nie, dat niemand dit kan verstaan nie. God skryf vir die mensdom. Hy verstaan mens, hy het mens geskep, hy het mens geword. En hy is daar vir ons op alle vlakke en hy verstaan. Ellen White sê, die Bybel vorm 'n unieke en onafskeidbare eenheid tussen God en die mens. En is dit nie wonderlik nie, dat God mense gebruik het om die Bybel te skryf. Die vraag op die einde van die dag sê, waarom moet die skrif die grondslag van ons geloof wees? Waar sou ons daar sonder wees? En vir my, ons sê ons in Afrikaans, ek gee jou my woord, en dit beteken dat ek eerlik met jou gaan wees, ek gaan nie vir jou lief nie, wat ek uit my mond uit gekom het, is waarheid, en dit is precies wat God gedoen het. Sy waarheid het die aarde geskep, sy waarheid het af aarde toegekom, hy het een mens geword, hy het nie gesondig nie, hy het vir ons gesterwe, en hy gaan eendag van ons kom haal. En wat 'n wonderlike voorreg is dit om vir God te ken, wat so menslik is en wat mense gebruik het om die skrif te doen. Dankie David. Baie dankie leraar. Die vraag hieronder by woensdagse gedeelte, ek gaan dit net gou weer lees. Waarom moet die skrif die grondslag van ons geloof wees? Waar sou ons daar sonder wees? Ja, werkelijk, as ons kyk na die tyd toe die Bybel verband was, wat ons vandag ken as die donker eeuwe, kan ons sien in die geskiedenis hoe die wetenskap agteruit gegaan het, hoe die samelewing, die mensdom agteruit gegaan het. En ja, dit is groot duisternis sonder die woord van God. Ons gaan nou na donderdag toe kyk, Rian, sal jy ons asseblief daar invat, hoe om deur geloof die Bybel te verstaan. Dankie Rian. Donderdag, hoe om deur geloof die Bybel te verstaan? Hulle sê vir ons, ons moet lees Hebreërs 11 vers 3 en vers 6 en dan vra die vraag, waarom is geloof so noodsaaklik om God en sy woord te verstaan? Waarom is het onmoontlik om God te behaag sonder geloof? Nou kom ons lees gauw hier so, hulle sê Hebreërs 11 vers 6 en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en een beloner is van die wat om soek. En dan vers 3, het ek nog geskiep, maar hy sê, deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Nou ja, ek dink dit is een van die grootste aanvalle op die Bybel, is in die moderne tyd, is die skepingsverhaal, waar mense sê, ja, die Big Bang theorie en glo aan, maar as mens werklik gaan ondersoek doen in hierdie dinge, sal mens sien dat daar is juist meer en meer en meer mense en meer bewys dat die skepingsverhaal 'n werklikheid is, en dat daar is al hoe meer bewyse daarvoor, en maar ja, ons het nie die skepping gesien nie, so ons moet glo dat die Bybel waar is en die skepping is daar, net soos wat die ouens wat glo in die evolusie, hulle het geen bewyse vir evolusie nie, hulle het teorieë daaroor, maar hulle glo dat evolusie plaasgevind het. So beide, of jy nou skepping ondersteun of jy nou evolusie ondersteun, beide is in 'n mate 'n geloof van wat gebeur het. En so ook die laaste gedeelte wat ons gelees het, die vers 6 wat ons gelees het, ons moet glo dat God is en dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Wat help het my gaan staan op my knie en ek bid na iets of iemand toe, maar ek is nie seker, is hy regtig of bestaan hy of wat nie. Ons hoor baie gevalle van mense wat gegaan het en gesê het, as u God is, maar dis mense wat soekend was, en God het hom aan hulle openbaar, het hulle gebede verhoor, en hulle lewens het totaal en al verander. Dit is vir ons noodsaaklik om die Bybel gelowig te benader,
en die natuurlijke oorsprong daarvan te herkennen, liever als om dit net als nog net een boek te zien. Als jullie kan onthou, verlede week, ik weet niet wie het verlede week die sendingsverhaal gelees nie, of het bij jullie beschikbaar was nie, maar dit gaan oor mense in Rusland, Slovakie, waar hulle sê, die baie van die bevolking sê, hulle is Christen, alhoewel hulle nog nooit in een kerk of in een Bijbel was nie, en dan gaan het oor twee broers, wat in een band gespeel het, en hoe hulle altyd dronk geraak het, en fights betrokken geraak het, en so aan, en toe het dinge in hulle leven begin verander, en die een broer het een Bijbel in die hande gekry, en die ander broer het by hom kom kuier, hy sien die Bijbel, en hy wil toe die Bijbel lees, en die ander sê vir my, hou jou hand van my Bijbel, dit is nie vir jou nie, dit is vir my, en maar later, toe die party aan die gang is, toe die broer teruggesluip, hy die Bijbel gevat, en hy die Bijbel na sy huis toe gevat, hy die Bijbel gelees, en hy het begin by Openbaring, en hy het toe die vier evangelies gelees, en hoe dit totaal in al sy lewe begin verander het, en hy het teruggegaan na sy broer toe, en hy het teenoor sy broer herken, dat hy die Bijbel gevat het, en dat hy om vir sy broer sou teruggaan, maar die broer moes hom net kans gee om nog een maand die Bijbel te hou, en hoe dit eintlik gelei het, dat die twee broers saam begin Bijbelstudie doen, het saam ander mense begin Bijbelstudie, een huiskerk gestig het, wat en daarna toe gelei het, dat hulle naderhand een hele kerk gestig het, in Slovakie, en dit is nou onlangs, ons praat van 2018, en waar hulle kerk opgerig het, waar daar tot 100 mense elke Sabbat kom aanbid, hulle het nie die Sabbat geweet nie, hulle het net die Sondag gedeelte, maar die Bijbel het homself van hulle verduidelik, en hulle die waarheid van die Sabbat uit hulle eie Bijbel lees en Bijbelstudie ontdek, en of laat ons eerder sê, God het dit aan hulle geopenbaar, en hulle daaruit, so die Bijbel waarheid, die Bijbel spreek vir homself, die Bijbel is 'n krachtige, is 'n lewende woord van God, en so kan het elkeen van ons harte verander. Sê onder verder, Seventh-day Adventiste het duidelik hierdie insig in die natuurlijke oorsprong van die skrif in hulle eerste fundamentele leerstellings weergegee, wat verklaar, die heilige skrif, die ouwe en die nieuwe testament, is die geskrewe woord van God, dier goddelike ingeving oorgedra aan heilige manne van God, wat gespreek en geskryf het, soos dier die heilige gees gedrywe. Die heilige skrifte is die onfeilbare openbaring van sy wil. Hulle is die norm vir die karakter, die toets vir ondervinding, die gesaghebbende openbaarder van leerstellings en die betroubare beskrywing van Godse handelinge in geskiedenis. Ons kan nie leef en voortbeweeg in die Here behaag as ons nie sy woord bestudeer en daar volgens handel nie. Dit help nie, mens lees om en jy doen nie wat die woord vir jou sê nie. Hulle sê, wat verbeur mense in hulle begrip van die Bijbel wanneer hulle die skrif nie met 'n gelowige gesindheid benader nie? Kom is hierdie soort geloof nie blind nie? Met ander woorde, wat 'n goeie redes het ons vir hierdie geloof, en waarom is geloof 'n noodsaaklikheid wanneer ons met die waarhede van die Bijbel te doen het? Nou ja, ek dink dis 'n vraag wat elkeen vir homself kan antwoord. Dankie julle. Baie dankie, Rian. Daar is vir my 'n baie groot verskil tussen om die woord te lees en om die woord te ervaar. Ons gaan bietjie meer daarna kyk na Vrydagse gedeelte, maar kom ons gaan na Vrydag toe. Vrydag is vir verdere studie. Sê hulle hierso, ons moet lees die volgende bladsye van die dokument Methods of Bible Study. En dan sê hulle wat mense in daai dokument moet na gaan kyk, en dan wonder mense waar kry mense die dokument. Maar dankie tog, hulle het vir ons 'n skakel gelos waar ons dit sal kry, en ek los die skakel hier op die skerm vir u om ook daarna te kyk, en ek gaan my best doen om dit ook in die kommentaar daar te sit, so dat u daarie skakel kan volg en gaan lees wat hulle voorstel daarso. Maar hierdie gedeelte by Vrydag praat spesifiek in hierdie aanhaling, uit die groot stryd het bladsy 9, praat oor die Heilige Gees. En dit sê basies vir ons dat om die Bijbel te lees is alles goed en wel, maar om die Bijbel te lees sonder die inspirasie van die Heilige Gees beteken absoluut niks nie. Kom, ek lees hierdie aanhaling in die groot stryd bladsy 9. Dit sê soos volg: God het in sy woord aan mense die kennis toevertrou wat nodig is vir die saligheid. Die Heilige Skrifte moet aangeneem word as 'n gesaghebbende, onfeilbare openbaring van sy wil. In hierdie bekende gedeelte
Hulle is die maatstaf van karakter, die openbader van die leerstellings en die toets van die geestelike lewe. En dan sê hy die volgende hierdie. Maar die feit dat God sy wil aan die mens deur sy woord openbaar het, het nie die gedurende teenwoordigheid en leiding van die Heilige Gees oorbodig gemaak nie. Inteendeel, die Gees is deur ons Heiland beloof om die woord aan sy diensknegte te openbaar en om die leerstellings daarvan te verduidelik en toe te pas. En aangesien dit die Gees van God is, wat die Bybel ingegee het, is dit onmoontlik vir die Gees om ooit in stryd met die woord te wees. En soos julle weet, is daar so groot opheffing oor die Gees in die kerke, vir al die karismatiese kerke vandag, dat daar dinge geglo word en sienings geontwikkel word wat in teenstryd met die Bybel is, wat nie die Bybel gevind is nie, maar dis nou kwansyse openbaring van die Gees, wat so gevaarlik is. Want as dit in teenstryd is met die Bybel, teen wat gaan jy daai Gees meet? Kom ons kyk na die vraag. Hier is 4 vrae vandag, vrae vir bespreking. En die eerste vraag is, hoe openbaar God homself en sy wil aan ons? Hoekom het ons openbaring nodig? So dis basies 3 vrae. Hier by die eerste vraag. Die eerste ene is, hoe openbaar God homself? En ons gaan nou sien hoe vraag 2 word dit beantwoord. En natuurlik openbaar God sy wil aan ons en dit is deur die woord van God, die skrif. Hoekom het ons openbaring nodig? Ai, want ons mense hou verstande en ons sondigheid en ons wille is so teenstryd met die woord, met die Gees van God, dat ons het openbaring van God af nodig. Anderster weet ek nie, sonder die Bybel, sonder die openbaring van die Bybel, waar ons wêreld sou gewees het nie. Vraag 2. Hoe openbaar God homself? En hier is nou die vraag wat gevra word ook in vraag 1. Nou gaan het antwoord sê, God gebruik verskillende maniere om iets oor homself te openbaar. Hy doen dit deur die natuur op 'n meer algemene manier, maar meer spesifiek deur drome soos Daniël 7 vers 1. Visioene soos Genesis 15 vers 1. Tekens soos 1 Konings 18 vers 24 vers 38. En deur sy seun Jesus Christus, Hebreërs 1 vers 1 en 2, wat het so ook so mooi vir ons sê. Dan vra hulle nou hierdie vraag, het God homself aan jou persoonlik geopenbaar? Deel jou ondervinding met die klas. Wel, ek persoonlik, die Heer het homself al telke male aan my geopenbaar. Maar as ietsie wat ek met julle wil deel. Ek was in 'n baie laagtepunt in my lewe gewees. Ek het my seun verloor, 2 jaar oud. Nie aan die dood nie. Opgebreek. En dit het my vreeslik gebreek. En ek het myself gevind alleen in die woonstel. Sonder my seun. En my hart was stikkend gewees. Maar die fondasie was gelê gewees. Ek het groot geword in 'n Christenhuis. Van ouers wat God lief en gevrees en ons so geleer het. So met die gevolg is, ek het met die Bybel voor my gesit. En ek kon nie regtig lees wat in die Bybel staan nie, want die trane, en ek is nie iemand wat huil nie, maar op daai stadium het die trane geloop, en ek het my oë uitgevee, en ek het my oë gevestig op die Bybel, en die volgende het daar geskryf gestaan. En dit is in Spreuke 3, en ek het nie spesifiek so toe geblaai nie, kan nie onthou hoe dit daar opgekom het nie, miskien was daar 'n boekmerk of iets gewees, ek weet nie, maar ek lees toe die volgende, vertrou op die Here met jou hele hart, en steun nie op jou eie insig nie, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak, wees nie wys in jou eie oë nie, vrees die Here, en wyk af van die kwaad, dit sal genesing wees vir jou liggaam, en verkoeking vir jou gebeente. En daar het ek 'n ondervinding gehad, waar die Here homself aan my geopenbaar het. En natuurlik was alles nie honkie-dorie van daar af nie, maar van daar af het die Here begin, het ek begin om die Here se hand te sien, kom ek sê dit eers so, want die Here werk al lank al in my lewe, het ek begin om die Here se hand te sien in my lewe. En die Here daar homself
aan mij geopenbaar. En ik is vandaag nog om eeuwiglik dankbaar. Kom, ons gaan naar vraag 3 toe. Vraag 3 is nogal een langere vraag, so luister mooi en lees mooi, let op. Sommige skrifgeleerdes, en hierdie skrifgeleerders wil ek in hakkie sit. Sommige skrifgeleerders verwerp baie van die leringe van die Bybel deur dit as mites te verklaar. Die leringe van die skepingsverhaal, 'n letterlike Adam en Eva, die uittog uit Egypte en die verhale van Daniel is net 'n paar voorbeelde uit die Ou Testament van leringe wat laat vaar word en as opgemaakte verhale om geestelike waarhede tuis te bring, vertolk te word. Dit is wat gebeur wanneer die mens Godse woord beoordeel. Wat behoort dit aan ons te sê oor hoe gevaarlik so 'n gesindheid werkelijk is? Ek het baie kerke ondersoek en gaan kyk na die manier wat hulle bid. Ek was soekend geweest. Ja, ek het groot geword in die kerk, maar hoe het ek geweet dat ons het die waarheid? So met die volk is ek het gaan soek om die waarheid te soek en ek het op baie snaakse dinge afgekom. Mense wat dinge doen wat nie in die Bybel staan nie. En dinge wat die Bybel sê verwerp. Mense wat op die grond rondrol, hulle self nat maak. Mense wat begin lach en hulle kan nie op hulle lach, jy kan die angst op hulle gezicht sien. Hulle is verskrik, hulle lach en hulle lach. En hulle kan nie op hulle lach nie, hulle wil op hulle lach en hulle kan nie asem nie. Mense wat geluide maak soos diere, omdat die woord van God nie aangeneem is as die woord van God, die blauwdruk van waarheid, die maatstaf van leerstellings nie. Dis baie, baie hartseer. Vraag 4. God het sy wil op 'n kragtige wyse in die Bybel geopenbaar. En hier is 'n vraag wat ons elkeen onsself moet afvra en tot God moet bid. Toch begeer hy dat jy sal help om sy wil en die goeie nuus van sy verlossing in Jesus Christus alleen te versprei. En dan kom hierdie wow, hierdie vraag. Wanneer mense jou waarneem en my waarneem, watter soort God sien hulle in jou en deur jou optrede? Dis een ding om die Bybel te lees, om daarin te glo, maar die Bybel moet ons optrede ook bepaal. Mag die Here elkeen van ons lei dat ons 'n dors en 'n honger vir sy woord sal hê. En het ons sal doen wat sy woord vir ons sê. Natuurlijk die krag, die inspirasie en die hulp van die Heilige Gees. Ek wil vir julle baie dankie sê, dat julle vandag saam met ons ingeloer het. Tot volgende week, as het die Here se wil is, sien ons mekaar weer. En onthou, bly binnen die huis, beskerm jouself as jy uitgaan, moet winkel toe gaan, sit iets oor jou gezicht, was jou hande sodra jy iets gevat het, kom ons wees veilig. Ons weet nie precies wat hierdie ding is nie, maar hulle sê, eerder bang Jan is dooie Jan. So asseblief, wees veilig, Godsryke seën. Tot ziens.